Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed op hierdie Dinsdagmôre. Ek wil vanmôre net vir jou wat so 'n bietjie moedeloos is en vir jou wat voel of jy alleen is en geen hoop en geen rigting, geen uitkoms het nie. Vir jou wil ek vanmôre Jesaja 46 vers 5 lees. Vers 3. Kom ons begin met vers 3. Hy sê: "Luister na my, o nageslag van Jakob, almal wat oor is uit die nageslag van Israel." Hy praat vanmôre met my en jou. Ek en jy wat oor is. Julle vir wie ek gedra het van julle geboorte af. Sjoe, dis mooi woorde. Die Here kom hier en hy gee die beeld, as jy dit kan onthou, hoe die babietjies in die ou tyd geabba was. Dis wanneer die babietjie op iemand se rug vasgemaak word met 'n kombers of met 'n laken en dan word hy geabba. En hier sê die Here, ek praat vanmôre met my en jou, vir wie ek geabba het, vir wie ek gedra het van sy geboorte af. Hy sê wat ek vasgehou het vandat julle daar is. Niemand kan my en jou uit die hand van God uit ruk nie, want hy hou ons vas en hy het ons vasgehou vandat ek en jy hier is. Hy sê in vers 4, hy sê ook tot in julle ouderdom is ek die Here. Tot in julle grysheid sal ek julle dra. Ek het julle gemaak. Ek sal julle vashou, julle dra en julle red. Die Here kom vanmôre met 'n troosboodskap en sê dat hy vir my en jou vashou, dat hy ons dra vandat ons gebore is, reg deur totdat ons oud en 'n hoë ouderdom het, totdat ons grys word en oud word, sê die Here, sal ek jou vashou en sal ek jou dra. En dan kom die Here, dan sê in vers 5, met wie kan julle my vergelyk? Aan wie kan julle my gelykstel? Met wie kan julle my op een lyn stel? Wie kan 'n vergelyking met my deurstaan? Die Here sê vanmôre dat hy is die ek is, die enigste God, die ware God, die God wat red en wat genees en wat verlos en wat uithelp en sjoe, wat jou vanmôre vashou en wat jou vanmôre dra. En ek weet nie waar jy gaan nie. En ek dink elke huis het sy kruis en elke huis het maar sy pakkie en sy stene wat hy op sy nek moet sit wanneer hy in die oggende moet opstaan en die pad moet uitloop. Maar vanmôre net 'n bietjie hoop. Die Here sê vandat jy gebore is totdat jy oud en grys word, gaan hy jou dra, gaan hy jou vashou. Here, dankie vir bemoedigende woorde so op 'n Dinsdagmôre. Here, ja, ons voel moedeloos en ons voel asof ons krag kort en asof dinge vir ons te veel raak en asof ons net eenvoudig moeg en siek en sat is. Maar Here, dankie dat U vanmôre vir ons verseker dat U is met ons. U dra ons en U hou ons vas. Here, dankie dat niemand my en vir elkeen wat na hierdie boodskap luister vanmôre uit U hand uit sal ruk nie. Ons is nou maar veilig in die holte van God se hand.